Welkom by vandag se les oor die rol van die notaris in die Suid-Afrikaanse reg. In hierdie video sal ons die kernfunksies, wetlike gesag en professionele verantwoordelikhede van 'n notaris ondersoek. 'n Belangrike figuur in die handhawing van die egtheid en geldigheid van regsdokumente in beide plaaslike en internasionale kontekste. In Suid-Afrika is die notaris 'n gekwalifiseerde regspraktisyn wat onder die Notariswet van 1996 opereer. Hul primêre rol is om dokumente te verifieer, te sertifiseer en te bevestig, om hul wettige geldigheid en betroubaarheid te verseker. Hulle dien as openbare beamptes wie se seël en handtekening amptelike erkenning bied dat 'n dokument eg is en volgens die wet uitgevoer word. Notaris speel 'n belangrike rol in die sertifisering van dokumente deur die egtheid van handtekeninge te verifieer. Hulle is getaak met die opstel en uitvoering van notariële aktes, soos koopaktes, volmagte en kontrakte wat formele uitvoering vereis. Daarbenewens, notarisse verifieer dokumente vir internasionale gebruik en verseker hul wettige erkenning in die buiteland deur 'n apostille of sertifikaat van egtheid te verskaf. Hulle is ook getuie van die ondertekening van belangrike dokumente, wat 'n formele teenwoordigheid bied om geldigheid te waarborg. Verder is hulle ede en bevestigings aflê, veral vir beëdigde verklaringe of die wat vir internasionale doeleindes bedoel is. Notarisse bied ook regsadvies oor notariële sake en lei kliënte deur die korrekte regsprosedures vir die hantering van hul dokumente. Kortliks, notaris in die Suid-Afrikaanse reg is 'n regsprofessioneel wat verseker die geldigheid en egtheid van dokumente deur sertifisering, opstel en getuienis. Hulle speel 'n belangrike rol in internasionale transaksies en in sake wat formele regsdokumentasie vereis. Sonder die dienste van 'n notaris sou baie regsdokumente nie erken of afdwingbaar wees nie.